Goeiemiddag almal. Ek is Alette van Zyl. Baie welkom by die Algemene Onderwysvereniging se opwindende en kreatiewe webinarreeks, die 7 gewoontes van hoogs effektiewe mense deur Covey. Dit is ons tweede sessie, my verhoudingsleierskapsreis, aangebied deur Alette van Zyl. Maar voor ons verder gaan, ek wil net so 'n bietjie meer agtergrond gee van Alette. Alette van Zyl is 'n opleidings- en ontwikkelingskonsultant, as ook 'n besigheid en lewensafrigter wat al meer as 25 jaar spesialiseer in die veld van menslike en ontwikkeling en groei. Sy het haar meestergraad voltooi in persoonlike en professionele leierskap en dit was hier waar haar passie vir leierskap gebore is. Alette het ook 'n reuse toewyding vir die ontwikkeling van mense op alle vlakke van die lewe. So Alette, ek gaan nou oorgee aan jou. Dit is heerlik om weer vandag by julle te wees. Baie dankie vir julle wonderlike terugvoer na ons eerste sessie. Dit was my so lekker toe ek voorberei vir hierdie tweede sessie, want dit voel vir my of ek julle soveel beter al ken. Veral na die terugvoer. Wat ons vandag gaan doen is, dat ek net gou met julle my skyfie vertoning deel. Goed, so wat ons verlede keer gedoen het, is ons het gekyk na my persoonlike oorwinnings, my persoonlike leierskapsreis. Vandag beweeg ons oor na my interpersoonlike leierskapsreis. Nou voordat ons weer kyk na die volwassenheidskontinuum wat ons verlede keer begin het mee, wil ek net vinnig met julle deel. Daar's 2 curriculums wat ons by Franklin Covey het, wat 'n ongelooflike produk is, wat ons besig is om aan ons skole bekend te stel. Die eerste een wat ons vir ons laerskole beskikbaar het, is lyk soos hierdie, dit is 'n wonderlike kinderlike uitbeelding van die 7 gewoontes in kindertaal. Ons het selfs aan die regterkant ondersien julle, ons het selfs vir die graad 0 leerders, die graad R, Discovering the Little Leader in Me, wat so oulike, net 'n lusmakertjie is om te begin om leierskap te ontwikkel reeds op 5. Dan vir die hoërskole het ons ongelooflike inhoud wat jy baie maklik kan inbring by lewensoriëntering. Baie van hierdie goed sal reeds aansluiting vind by wat jy van die departement afkry om aan te bied in LO. Maar byvoorbeeld, kyk net gou, daar's 4 gereedhede waarna ons kyk in hierdie program. Life readiness is natuurlik het te doen met die 7 gewoontes, en dan loopbaangereedheid leer ons kinders om hoe voer jy onderhoud, hoe doen jy 'n aanbieding, hoe skryf jy jou eerste CV, dan kyk ons na universiteitsgereedheid, wat ons kyk na hoe berei jy jouself voor vir 'n toets of eksamen op universiteit, studiegewoontes, hoe dit verander. My seun, albei my kinders op universiteit, en my seun is nou eerste jaar, en ek kan vir julle sê, die uitdaging om van 'n skoolkurrikulum oor te beweeg, universiteitskurrikulum, is fenomenaal groot. So, dan ook weeklikse beplanning ensovoorts. En dan die laaste een, leierskapsgereedheid, kyk ons na leer hulle van hoe om te mentor, hoe om besluite te neem. Dis regtig 'n fenomenale inhoud van wonderlike lewensvaardighede wat ons vir ons kinders leer. Nou, dis regtig nie so duur nie. Hoe dit werk is, ons vra R38.000 per jaar vir 'n hele skool, en dan het al die kinders en al die onderwysers toegang tot elke stukkie inhoud, video's, speletjies, oefeninge, wat hierdie goed absoluut prakties in die regte lewe vir die kinders maak. So kyk asseblief hier na Alida, gaan dit vir julle uitstuur na die sessie, as ook 'n link wat vir julle alles aandui na 'n paar goed wat sy onder julle aandag wil bring. Goed, wonderlik. Kom ons spring in. Ons het gekyk na ons persoonlike oorwinningsreis met die vorige sessie. Onthou wat ons gesê het is, daar's 3 vlakke van volwassenheid. Die onderste laagste vlak van volwassenheid is wanneer ek afhanklik is, 'n afhanklike tipe mens. Met ander woorde, my bui, my geluk, my sukses, hang alles af van ander mense om my. En dan is ek 'n baie reaktiewe mens, ek is half 'n slagoffer, dis jammer vir myself, en ons het gekyk na hoe groei ek na die volgende vlak van volwassenheid, naamlik onafhanklikheid,
En dan noem ons daai hele proses die persoonlike oorwinning. Ons het gekyk na gewoonte 1, om proaktief te wees, hoe belangrik dit is om verantwoordelikheid te neem vir dit wat ek voel, dit wat ek sê, dit wat ek doen. Dan het ons gekyk na gewoonte nommer 2, begin met die eindresultaat in gedagte, hoe om baie meer effektief te funksioneer in terme van selfs 'n vakansie beplan ek voor die tyd, 'n week, 'n vergadering, 'n projek. En dan het ons na gewoonte nommer 3 gekyk, hoe belangrik dit is om belangrike goed eers te sit en nie dringende goed nie. So hier is waar ons nou is, dames en here. Ons is nou op onafhanklik. Nou wat gaan gebeur as ons op die vlak van onafhanklik in terme van my volwassenheid bly? Ek gaan 'n ontsaglike eensame mens word en 'n ontsettende ongelukkige mens. Daar's studies gedoen wat vir my baie interessant is. Daar's 'n direkte draad wat ons kan trek, 'n direkte verband tussen selfgesentreerdheid en 'n diep ongelukkigheid. Baie keer as ek lewensafrigting doen en ek kom agter dat hierdie kliënt van my 'n diep ontevredenheid, onvergenoegdheid, kwaad vir die lewe, dan begin ek dadelik uit te vra, wat is jou purpose? Wat is jou doelwit in die lewe? Wat is dit wat vir jou betekenis gee? En julle, ons vind ons diep betekenis in verhoudings. Ons was gemaak, ons is geskep deur ons Skepper om uit te reik en vir ander mense iets te beteken en 'n verskil te maak. Jy kan nie glo hoeveel blydskap en innerlike vreugde en vrede ons kry die oomblik wat ons dit begin doen nie. Goed. So ons kyk vanmiddag na die interpersoonlike oorwinning. Die eerste gewoonte waarna ons kyk is dink wen-wen. Die tweede een, soos wat julle kan sien, is om eers te luister om te verstaan en dan te vra om verstaan te word. En dan is die uitkoms daarvan sinergie. Ek wil net gou vir julle hierdie oulike boompie wys. So, ons sê, om by hierdie volwassenheidsvlak van interafhanklikheid te kom, en ons kyk na my interpersoonlike oorwinning, hierdie 3 gewoontes is 100% aan mekaar verbind. As ek nie gewoonte 4 doen nie, as ek nie dink, wen-wen dink nie, dis in ander woorde my benadering tot die lewe, gaan ek nooit gewoonte nommer 5 doen, naamlik werklik luister en dan kan ek nie by sinergie uitkom. So kyk hierdie oulike woorde in hierdie boom, as ek nou 'n bietjie Engels mag praat, the root, die wortel van hierdie oorwinning is diep gewortel in 'n wen-wen paradigma. En dan is die roete tot die vrug wat ek gaan kry, sinergie, is om te luister. So eintlik is dit presies waaroor dit gaan. Dit is die volgende gewoonte waarna ons nou gaan kyk, dink wen-wen, is 'n ingesteldheid. So dit is nie 'n vaardigheid nie, dit is 'n ingesteldheid. Dan, wanneer ek dink wen-wen, wanneer ek regtig wen-wen dink, dan sal ek luister om te verstaan. En dan sal ek kom by die resultaat wat is sinergie. Moet nooit vergeet van die eerste 3 gewoontes nie. Ons kan nie hierdie 3 gewoontes doen as ons nie proaktief is nie en as ons nie eerste dinge eers sit en begin met die eindresultaat in gedagte nie. Goed. Ek wil met julle iets deel wat baie naby aan my hart is. Ek het al soveel studies gedoen van sin en blydskap en vrede en vervuldheid in die lewe, omdat die lewe so kort is. Dit is my heerlik om te filosofeer. En ek het baie keer hierdie prentjie in my kop van wanneer ek en my man, mag hy gespaar bly, eendag op ons stoep sit in ons reistoele sonder enige van ons eie tande in ons mond, op die ouete huis, stoep, waar kan ons is en ons kyk vir mekaar en ons vra vir mekaar, het ons werklike droom wat God gehad het vir ons lewe, het ons dit bereik, het ons dit vervul, het ek 'n vervulde, gelukkige lewe gelei, het ek die Alette geword wat God vir my bedoel het om te word. En weet julle wat is die groot ding wat vir my werklik gaan bepaal of my antwoord ja of nee gaan wees, is my verhoudings. En die vermoë om goeie verhoudings te kan bou is krities. Dit is vir my so hartseer dat ons so min hierna kyk op skool en dat ons kinders nie leer die fondasie van verhoudings bou nie, want eintlik gaan jou sukses in die lewe alles oor die vermoë om 'n verhouding met iemand anders te bou.
Goed, so die ding waarna ek julle regtig ook wil herinner, is onthou hierdie see, do, get model van die 7 gewoontes. Nou, waaroor hierdie gaan, om julle te herinner, vir die van julle wat nie in sessie 1 was nie, enige gewoonte wat ek het, of enige aksie wat ek gereeld doen, outomaties aan my persoonlikheid of my menswees gekoppel is, het altyd 3 aspekte. Dit begin altyd by hoe ek iets sien, want hoe ek iets sien, sal direk bepaal wat ek doen, my aksie, my praktyk, dit hoe ek optree, my optrede, en my optrede sal direk bepaal die resultate wat ek kry. Kom ek gee vir 'n voorbeeld. Kom ons sê jy het 'n ontsettende moeilike kind in 'n klas en jy is super geïrriteerd met hierdie kind. Hy ontwrig die klas, dit lê 'n berg voor jou as jy sien, hierdie kind is nou in die volgende 2 periodes by jou, jy hou net niks van hierdie kind nie. Of dalk het jy 'n baie moeilike departementshoof waarmee jy moet oor die weg kom, of 'n moeilike kollega, of dalk sukkel jy met jou huwelik op die oomblik en jy het regtig hoë frustrasievlakke en jy voel of jy nie eens meer lief is vir jou lewens genoot nie. Wat jy dan doen, is moenie die hele tyd vir jouself sê, ek moet ouliker wees met hierdie kind, ek moet meer liefde gee vir my eggenoot, ek moet meer van hierdie hoof hou nie. Jy gaan na hoe jy kyk na die situasie, na jou eggenoot, na hierdie stout kind, na die hoof, en jy vra vir jouself, hoe sien ek hierdie persoon op die oomblik? Weet jy hoe sien ek hom? Hy is irritasie, hy is onvoorspelbaar, hy is negatief, dis akelig om hier te wees. As dit my paradigma is, hoe ek iets sien, gaan ek outomaties wat doen? Ek gaan hom vermy, ek gaan skinder dalk lelik praat van hierdie persoon, akelig, want dan begin ek 'n hele kultuur van negativiteit en afbreek in die skool. Ek gaan dalk onttrek emosioneel, ek gaan hierdie persoon sommer net ontwyk en half aan die kant stoot, en dan wat die resultaat gaan wees, is natuurlik nog 'n swakker verhouding. So jy gaan terug na jou paradigma en jy vra vir jouself, Alette, as dit is hoe ek hierdie mens sien, wat is 'n meer effektiewe paradigma? Wat is 'n beter manier om daarna te kyk? Kom ek gee vir hierdie man, ek hou in elk geval nie vreeslik, want ons kan nie van almal hou nie, julle. Daar is regtig dekselse moeilike mense in hierdie wêreld. Maar ek kan vir myself sê, kom ek wees genadig met hierdie persoon. Kom ek hê liefde en vergifnis. Kom ek gee die persoon 'n kans. Ek weet nie hoekom hy so moeilike mens is nie. Ek weet nie hoekom hierdie persoon so onttrek het uit hierdie verhouding. Ek weet nie hoekom die kind so moeilik is nie. Miskien het hy aaklige huislike omstandighede. Kom ek gee net vir die persoon 'n kans en ek kyk met 'n oog van liefde en van rustigheid en van ek wil 'n verskil maak. Ek kan 'n verskil maak in hierdie kind se lewe. As dit my paradigma is, gaan ek baie anders optree. Ek gaan ekstra liefde en aanvaarding vir die kind gee. Ek gaan my benadering tot die kind gaan heeltemal anders wees en dan gaan ek ander resultate kry. So ons gaan elke keer, voordat ons kyk na 'n gewoonte, gaan ons kyk, wat is die oneffektiewe paradigma en wat is die effektiewe paradigma waarmee ons daai moet vervang. Goed. Julle, die emosionele bankrekening is nogal 'n opwindende begrip. Ons noem dit die EBA. Nou, met elke mens in my lewe het ek 'n emosionele bankrekening. Soos wat ek 'n gewone bankrekening by 'n bank het, is en die terme waarmee dit gemeet word is die hoeveelheid geld, rand en sent wat ek daarin het, the currency in that bank account, het ek 'n emosionele bankrekening met almal om my. Waarmee dit gemeet word, of waarin dit gemeet word, is die hoeveelheid vertroue wat daarin is. Nou, hoekom hierdie begrip? Want dit help ons baie om te dink, wat is deposito's wat ek in hierdie verhouding kan insit om hierdie verhouding te laat groei, en wat is onttrekkings waarvoor ek baie versigtig moet wees, en wat ek nie moet doen nie, wat ek moet vermy, want dit gaan skade doen aan hierdie verhouding. So, ek kry 2 tipes deposito's en onttrekkings. Die eerste een, en dis 'n fenominale video wat ek nou vir julle wil wys. As jy vir my vra, Alette, wat is die beste video wat jy in jou lewe nog gesien het, in 4,5 minute, wat op
opsom, wat is die geheim van goeie verhoudings, dan is dit hierdie video wat ek nou vir julle gaan wys. So jy kry algemene, met ander woorde in ons almal menslike oë, almal sien hierdie sekere goed wat Stephen Covey ook vir ons gaan noem as depositus en onttrekkings, maar dan is daar iets wat baie belangrik is. Elkeen van ons het 'n unieke DNA en goed wat ons sien as depositus en onttrekkings. En jou uitdaging is om die mense naby aan jou kinders, jou gesin, jou eggenoot, jou familie, bietjie te gaan uitvind, wat is dit wat hulle sien as belangrik. Die tale van die liefde wat ons almal so goed weet van Gary Chapman is uitstekende bron om beter te verstaan. So ek wil vir julle vra, soos wat julle kyk na hierdie video, let op die depositus en onttrekkings waarvan Stephen Covey praat. En ek wil hê jy moet spesifiek terugsit, regtig fokus en besluit wat staan op hierdie oomblik in jou lewe die meeste uit van alles waarvan hy praat. A great metaphor for the amount of trust in relationships is known as the emotional bank account. It is similar to a financial bank account, into which you make deposits and can take withdrawals. If you build a high reserve within your emotional bank account, you have more trust. Communication is fast and almost effortless. If you have a low bank account, communication is slower and can be strained. If you have a high balance and you make a mistake, a withdrawal, the balance of trust you have can absorb it. If your account is low and you make a withdrawal, you can easily get overdrawn and damage the relationship. To arrive at a high reserve requires making many deposits. The first deposit in the emotional bank account is always to seek to understand what deposits and withdrawals are to another, to see the world from within their own frame of reference. Because what you think is a deposit to another may to them be a withdrawal. So the next deposit would be treating people with kindness and courtesy and respect. The withdrawal would be to be unkind, discourteous, and disrespectful. The key to a family culture is how you treat the child that tests you the very most. If you can show unconditional love to that one, every other one will know you also love them unconditionally. They've seen it. But if they see you starting to compare, to criticize, and to be a little overreactive or too harsh, they'll take it personally. A third deposit would be making and keeping promises. A withdrawal would be not making a promise or making a promise and breaking it. Nothing will destroy the emotional bank account faster if you break a promise on a major issue. Another deposit would be always be loyal to the absent, to those who are not present, if you want to retain the loyalty of those who are present. The opposite of that is to badmouth, to get into small groups and to criticize other people, thinking they don't hear it anyway. But, of course, it undermines your relationship with the very people that you think you're building a relationship with as you criticize somebody else because they know you do the same thing toward them in a different circumstance. If you want to retain the loyalty of those who are present, always be loyal to those who are absent. We landed it. Okay, thanks so much for staying late. Rob, you're on accounting. Think weekly. Another major deposit is to make clear expectations every time you undertake a new project or a new relationship. A withdrawal is the opposite of that. Have all kinds of unclearness, ambiguity, fuzziness, assuming that you're on the same page when in fact you're not. Particularly around roles, what I'm supposed to do, what you're supposed to do, and goals. What are the important goals we're working on? Okay, well, I can't listen when you're just negative all the time. Another major deposit would be to learn to apologize to somebody. I'm not talking to you right now. To acknowledge I was wrong. That was unkind to me. The opposite of that is to be prideful and arrogant. And when you do apologize, you just give a little bow. The Eastern expression is, if you're going to bow, bow low. Look, I'm sorry. Another major deposit is to learn to forgive and to forget.
so that you're not giving away your future and letting yourself be disempowered by the weaknesses of the past, but to move on so that yesterday does not hold today and tomorrow hostage. I'm okay, but I mean, the car is... well, we'll fix it. The withdrawal is to have bitter feelings and give your future away. So those are some of the major deposits in withdrawals. Ek hoop julle het baie lekker geleer daar, want dit is so belangrik dat ek in my verhoudings baie bewus is van breek ek af of bou ek op. Kom ons begin nou, ons spring nou in die gewoontes. Julle moet asseblief net geduld met my hê, want weet julle dat ek 'n eendag kursus met julle doen letterlik in 'n uur. So ek raak net aan die hoofpunte. Wanneer dit kom by dink wen-wen, gaan dit oor hoe kan ek in verhoudings 'n wen-wen vir elkeen probeer bewerkstellig. So gewoonte 4 gaan oor hierdie. Om goeie kort en langtermyn verhoudings te bou, moet ek konstant soek na wederwysige respek en voordeel vir albei. So dink wen-wen is iets wat baie belangrik is wanneer ek na verhoudings kyk. Iemand het nou vir my gevra, nou okay, as ek nou 'n rugby of 'n sokker of 'n hokkie of 'n netbalwedstryd speel, moet ek nou hardloop op die veld en dink en wen-wen dink? Nee. Ek dink wanneer jy hardloop op die veld, moet jy verseker dink aan wat gaan ek doen om die beste game te spel te speel wat ek kan. En jy gaan dink aan wen, jy gaan nie die ander ouetjie ook laat wen nie, maar jy gaan as jy verloor nog steeds 'n wen-wen paradigma hê en die son laat skyn op die ander span, al het hulle gewen. Goed, so die gewone normale paradigma wat mense het is, hoe meer iemand anders kry, hoe minder is daar vir my. So ek wil nie regtig hê die son moet skyn op ander mense nie. Ek wil nie hê daar moet sukses wees vir ander mense nie, want dan is daar minder vir my en dis my sleg, want dan voel ek of daar gevat is by my. Die hoogs effektiewe paradigma is, daar is oorgenoeg vir almal. Die son mag op almal skyn. En as ek en my kollega aansoek doen vir 'n departementshoofpos en sy kry dit en nie ek nie, om 'n diep vrede te hê dat my dag sal kom. Daar's 'n ander plan met my lewe. Daar gaan 'n pos iewers kom en die vermoë om dan werklik bly te wees vir haar, dit is 'n oorvloedsmentaliteit. As jy bang is dat daar te min is en jy hou terug en jy wil nie gee nie en dis nie vir jou lekker as ander mense sukses het nie, dan is dit weer 'n skaarsheidsparadigma. Goed, so daar's 4 ingesteldhede wat ons basies kry. Wen verloor is die eerste. Nou onthou die een wat jy eers sê is hoe jy oor jouself voel. So as ek 'n wen verloor ingesteldheid het, dan is ek aggressief. Ek is reg en ander mense is verkeerd. Baie mense benader die lewe met 'n wen-verloor houding. Aan die ander kant kry jy weer onderdanige mense wat half minderwaardig voel en wat 'n verloor-wen houding het van ag, ek is jammer, trap maar op my, almal anders doen, ek is half te bang om te praat en my mond oop te maak. Dan verloor, die derde ingesteldheid wat mens kan hê, is half 'n passiewe ingesteldheid van ag, ek gee nie om nie. Ek gee glad nie om nie. Ek dink hierdie is die heel moeilikste persoon om mee om te gaan. Iemand wat regtig net nie mee omgee nie. En dan die 4de een is die een wat ons regtig wil na streef en dit is selfgeldendheid. Dit is wen-wen. Jy is net so belangrik soos ek. Jou opinie is net so belangrik soos myne en ek gee vir jou absolute geleentheid. Ek stap nie in 'n situasie in met ek weet soveel meer as jy en ek is soveel beter as jy nie, want dan gaan ons baie sukkel om goeie verhoudings te bou. Ek gaan nou vir julle 'n video wys waar Stephen Covey vir ons baie mooi verduidelik hoe werk wen-wen denke. In die video, net so na die begin, is daar 2 seentjies wat oor 1 stukkie pastei, appeltaart wat in die yskas was, beklei. Kyk hoe dink hulle beklei myne, joune, en dan besluit hulle, kom ons gaan vir 'n wen-wen. So albei van hulle het 'n wen-verloor paradigma en kyk hoe oulik verander hulle dit in 'n wen-wen.
Now, much of the world is win-lose. Competitive athletics, competition in the marketplace. You think competitively. So it has its proper place. But if you're dealing with interdependency, if you're dealing with teamwork, if you're dealing with where you need to be cooperative, you've got to think win-win. Most people see life like a piece of pie. There's only so much. So that if you get a hunk of it that's bigger, that means I have less. If you get more profit, I have less. If you get the recognition, I don't get it. See, that's called the concept of scarcity. Abundance is where you see the pie getting larger and larger and larger. When you get the win-win spirit, the win-win attitude, and learn the skills of win-win, which are associated with habits 4, 5, and 6, what happens is you start to discover pragmatically for yourself, the pie does get larger. Most people grow up with a comparison-based identity because they were compared in their own childhood. Then in school, then in athletics, in almost every dimension of life, we live with comparisons. And we learn the values of those. Those are scripts. That's actually scripting. The ability to re-script yourself is a unique capacity animals do not possess. And any person at any time in their life, regardless of how deep those scripts are, it's tough. It's not easy. It takes patience, persistence, and courage, but they can reinvent themselves. You want to come up and help me a minute? I, Ron, have never lost an arm wrestle. Okay. And I don't intend to now. You're either going to be down there or I'm going to be down there. If he puts me down here, he gets the dime, okay? And if I put you down here, that means you give me the dime. Fair enough? You tell us when to start, give us 15 seconds, all right? Now, if he happens to put me down twice, he gets 2 dimes. So keep track of how many times he puts me down or I put him down. Okay, give each other the intimidating stare. It's faster if we both win. Yes, I see. The essence of win-win from an emotional standpoint is that you are sufficiently independent emotionally that you can be both kind and courageous at the same time. That's the essence of maturity. You can be kind, but if you lack courage, you're going to go for lose-win. You'll capitulate, you'll give in. You'll be permissive and soft. People will exploit you, run all over you, take advantage of you. Or let's say that you're full of yourself, how right you are, you're courageous, you're firm, you're strong, but you lack any empathy, any consideration, any kindness for others. So you push for win-lose. I had this guy come to me and he said, Stephen, I really tried to practice what you were teaching. And I'm telling you, they took me to the cleaners. It just did not work. I said, well, why didn't you go for lose-win? He said, I didn't. I went for win-win. I thought you said they took you to the cleaners. Yeah, they did. In other words, you lost and they won. What's that called? He thought for a moment, and all of a sudden, like lights came on. Lose-win, I guess. Exactly. So you have to really pay a greater price to learn this attitude and this skill. Stephen Covey se seun wat The 7 Habits of Highly Effective Teens geskryf het. Dit is 'n uitstekende boek vir hoërskoolkinders. Sê daar's 2, hy noem dit breinkankers. Die een is kompetisie en die ander een is vergelyk. So hy sê competition and comparison should never be in any relationship. As onderwysers het julle baie geleenthede om te vergelyk. Ons vergelyk baie keer ons mag nie woord dom sê nie, die minder intelligente kind in 'n klas of die luier kind in 'n klas met die kampioen in 'n klas. Die ou waarmee ek die persoon vergelyk,
voel aaklig en hy word uitgestoot uit die klas. En die ou wat ek vergelyk met hom, voel minderwaardig. Probeer om nooit in enige verhouding te vergelyk nie. Competition en comparison is rarig soos kanker in verhoudings. Moet dit nooit doen nie. Nie 'n kind met 'n kind nie, nie jou eie kind met jou eie kind nie, nie jouself met ander mense nie. Wat vergelyk jy? Jy vergelyk vandag se prestasie met jou vorige prestasie. Jy vergelyk 'n kind se toetspunt met sy vorige toetspunt. So dis baie gesond om jouself te vergelyk met jou vorige prestasies. Goed. Okay. Hier's 'n pragtige aanhaling deur Dr. Stephen Covey. Hy sê, win-win is a frame of mind and heart that constantly seeks mutual benefit in all human interactions. Win-win is based on the paradigm that there is plenty for everybody, that one person's success is not achieved at the expense of others. Julle, hierdie is 'n ding wat 'n baie groot hartige mens vat om terug te sit en te besluit dat daar's genoeg seëninge in hierdie lewe vir ons almal, dat ek nie jaloers gaan wees op iemand wat iets kry wat ek baie graag wil hê nie. Ek dink dit verander mense lewe, die oomblik wat jy terugsit en vir almal om jou 'n kans gun om ook te wen. Die ander ding wat vir my baie belangrik is aan die einde van die video, het jy gesien daar 'n man met sy baas, sy hoof by sy werk, en die genoot, die vernoot van hierdie hoof interaksie gehad en hy het verloor. En hy het vir Steven vertel, hy verstaan nie dat hy verloor het nie. En toe vra Steven vir hom, hoekom het jy gaan vir 'n verloor wen? So as jy agterkom dat jy aan die verloorkant is van 'n gesprek, van 'n negotiation situasie, van 'n vennootskap, van enige tipe verhouding, sê, weet jy wat, ek glo werklik in 'n wen-wen, maar nou gaan ek verloor en jy gaan wen. Kan ons asseblief net 'n bietjie verder praat en seker maak dat ons by 'n wen-wen kom? So dis baie belangrik om selfgeldend te wees wanneer jy agterkom dat dit 'n verloor-wen vir jou gaan wees. Okay. Twee goed wat baie belangrik is wanneer dit kom by wen-wen dink. Die eerste ding is courage, die moed. Met ander woorde, die gewilligheid en die vermoë om my woorde en my denke en my behoeftes op 'n respekvolle manier uit te spreek, daai guts wat dit vat om my mond oop te maak en te sê, hierdie is hoe ek dit sien en hierdie is my behoefte, maar aan die ander kant, terwyl ek dit doen, om ook konsiderasie te hê vir die ander persoon se behoeftes, dat ek ook die gewilligheid en die vermoë het om te luister na wat die ander persoon se behoefte is. En dan werklik waar respekvol te probeer verstaan hoe hy voel en wat sy. Dus dit is absoluut die heeltyd 'n balans. Kom ons kyk gou, as ek wen verloor is, dan is ek hoog op courage en laag op consideration. As ek verloor wen is, dit my paradigma is, dan het ek weer heeltemal te veel konsiderasie vir die ander persoon se punt en ek het nie die moed om te sê wat ek wil sê nie. So daai balans is baie belangrik. Kom ons gaan nou oor tot die volgende gewoonte, wat gewoonte nommer 5 is, dat ons eers probeer verstaan wat daai persoon probeer sê en voel, voordat ons verstaan wil word. Ek herinner julle net weer, waar is ons in die volwassenheidskontinuum? Onthou, ons het nou die ingesteldheid van dink wen-wen. As ek nie wen-wen dink nie, gaan ek verseker nie luister nie. As iemand in my kantoor instap of in my klas instap en hy wil 'n punt met my bespreek en ek staan en ek kyk na die persoon en ek dink, ag, weet jy wat, dis alweer jy. Kan nie glo dat ek nou weer na jou gesaanlik moet luister nie. Gaan ek nooit luister nie. Ek gaan nie gewoonte nommer 5 doen nie. So ek moet die hele tyd die emosionele intelligensie hê om met myself net in te check en te sê, Alette, gee vir die persoon 'n kans. Wees oop vir hierdie persoon se opinie. Maak seker, Alette, dat jy werklik wen-wen dink. Goed, so die vaardigheid is waarna ons nou gaan kyk. Hoe kom ons by die produk, die vrug uit, die resultaat uit van sinergie. Okay.
So gewoonte 5 in pragtig Afrikaans is probeer eers te verstaan en dan om verstaan te word. Om effektief te kommunikeer, moet ek eers stil bly en luister om te verstaan, nie luister om te antwoord nie. Julle, ons is briljant om te luister en dan is ek besig om in my kop te dink, wat gaan nou 'n oulike antwoord wees hierop? Of hoe veral as ek iemand wil probeer beïndruk, praat nou met die skoolhoof of met een of ander senior persoon of beheerliggaam, nou moet ek hierdie persoon beïndruk. So dan luister ek met die oog op aan beantwoording en om oulik te lyk. Baie belangrik om werklik waar my eie stem en idees stil te maak eers en te luister met die doel om te verstaan wat die persoon sê en voel. En om dan met groot moed vorentoe te tree en dan praat om verstaan te word. Onthou as ek stop by seek first to understand, dan is dit 'n verloor wen. Ek moet eers luister wat die ander persoon sê en dan die moed hê om my opinie te deel. Empatie, wanneer dit benodig word, is dit die vinnigste wyse van mensekommunikasie. Ek gaan nou dit met julle deel. Net gou met julle deel. Ek het mos 2 keer die voorreg gehad om met Dr. Steven Covey saam te werk, toe hy in Suid-Afrika was jare gelede. En ek onthou dat ons by een seminaar vir hom gevra het, Dr. Covey, persoonlik, wat is jou heel moeilikste gewoonte om toe te pas in jou lewe? En hy het gesê, sonder enige twyfel, gewoonte nommer 5. En hy het gesê, die rede hiervoor is dat ons almal geskep is met 'n baie sterk behoefte om gehoor te word en verstaan te word. Ons wil so graag net verstaan word. En om dan die proaktiwiteit, gewoonte nommer 1 te hê, om terug te staan en te sê, kom ek bly stil, dit gaan nie nou oor my nie. Dit gaan nie oor wat ek wil laat hoor en wat ek voel nie. Ek gaan eers hierdie geskenk vir die ander persoon gee, om te hoor wat hy sê en voel. En dan sal ek deel wat ek wil deel. Goed, empatie is 'n baie belangrike vaardigheid. Maar wanneer gee ek empatie? Belangrik. Wat is die verskil tussen empatie en simpatie? Simpatie is om jammer te voel vir iemand. So simpatie is wonderlik in 'n situasie waar iemand verloor het, of met kinders is dit pragtig. As daai kind geval het en sy knie is seer en jy moet met 'n pleistertjie opplak, juffrou kom help my, dan sê ons, ag my liefie, kom sit hier so op juffrou se skoot. Wat kan ek vir jou doen? Dis baie seer. Ag, sies tog my pop. Simpatie is baie kragtig daar. Maar wanneer dit kom by mense wat 'n werklike diep emosie beleef en met 'n dilemma sit, baie iets diep voel en baie sterk voel, het daai persoon empatie nodig. Dis baie meer kragtig. So wanneer gebruik ek empatie? Wanneer daar 'n gevoel is. Steven Covey gebruik hierdie voorbeeld maar verskillik snaaks. Hy sê, as ek hier sit en jy kom ingestap en jy sê vir my, Alette, waar is die badkamer, ek moet hardloop, gaan ek nie vir jou sê, ag, sies tog, jy moet in pyn wees nie? Nee, ek gaan vir jou sê, hardloop, dis daar. Maar as jy inkom en jy sê vir my, dat nou net iets aakligs met my gebeur, ek het net my kar gestamp, dis my splinternuwe kar, my man gaan my mors doodmaak, dan sê ek vir jou, dit moet baie erg wees. Okay. Goed, so die gewone, normale, oneffektiewe paradigma, die algemeen paradigma, is ek moet seker maak dat mense verstaan wat my punt is, wat my siening is. Die mees effektiewe, baie meer effektiewe paradigma is, ek het baie meer invloed met iemand, wanneer ek eerste na hom luister. Ons almal het te doen met mense wat partykeer ontsaglik baie praat, veral om 'n tafel, in vergaderings. Party mense kan net nie ophou praat nie, en weet julle wat, dikwels doen hulle dit omdat hulle gehoor wil voel, en hulle voel nie gehoor nie. En as mens dan daai geskenk vir hulle gee van sjoe Alette, ek hoor dat jy baie sterk voel daaroor, dat ons dit en dit moet implementeer. Is dit wat jy sê? Baie keer bly hulle dan stil, want ja, dit is wat ek voel, en ek praat en niemand verstaan my nie, maar jy het nou geluister. Goed, so, hoe werk empatie?
Ek gaan vir julle 'n video nou wys van hierdie seun wat in graad 10 is en hy sukkel ontsettend op skool. Iets het op skool gebeur en hy is regtig in 'n dilemma en hy is paniekbevange want hy besef hy gaan nie deurkom nie. Wat is die eerste ding wat 'n tiener doen? Hy gaan na sy ouer toe en hy probeer weg te kom van die uitdaging af. En hy sê vir sy ma, ma, ek hou niks van skool nie. My vriend Joe het in graad 10 uit die skool uit gegaan en hy het begin werk by hierdie en hierdie winkel. Hy kry R5.000 'n maand. Ek weet nie hoekom sukkel ek met hierdie skoolwerk nie. Dis 'n mors van tyd en dit beteken niks vir my in my lewe nie. Die ma kan op 'n paar maniere reageer daar. Wat is die mees menslike manier om te reageer? Iets wat ons noem 'n autobiografiese reaksie, respons. Onthou wat is 'n autobiografie? Dis 'n boek wat geskryf is oor my lewe, hoe ek die lewe sien. Nou, onthou wat ek gesê het, luister met die oog om werklik te verstaan. Moenie luister met die oog om te antwoord of te respondeer nie. So, daar's 4 goed wat ons baie keer doen, wat so verkeerd is op daai oomblik wat hierdie persoon emosioneel is oor iets en hierdie persoon regtig empatie nodig het. Die eerste een is probe. Probe is, en kom ons vat nou die tienerseun wat vir sy ma sê, ma, ek gaan na die skool uit, ek is moeg, ek het genoeg gehad, ek is super geïrriteerd met hierdie skool, waar gaan ek ooit in my lewe Latyn gebruik in my lewe? Of waar gaan ek ooit wiskunde gebruik in my lewe? Ek kan nie glo ek sit met hierdie frustrasies nie. Dan sal 'n ma sê, waarvan praat jy? Wat gaan aan met jou? Dis probing. Evaluering is jy heeltemal simpel. Wat dink jy gaan jy doen met jou lewe vorentoe? Ek kan nie glo dat jy so dom is nie. Adviseer is, toe ek jonk was, het ek daarmee verantwoordelikheidsbesef gehad en ek het in matriek bitter goed gedoen. Ons is baie lief om dit te doen. Interpreting is, ek weet wat fout is met jou, jy is eintlik net lui. So daai 4 reaksies is in sekere situasies verseker reg, maar wanneer hierdie seun vir jou met 'n diep emosionele situasie kom, gaan hierdie 4 goed vir hom net wegstuur van jou af. Hierdie vernietig verhoudings, wanneer iemand werklik waar begrip nodig het. So wanneer iemand voor jou staan, of instap in jou kantoor in, of 'n kind in jou klas is, of 'n geliefde by die huis is, en hulle maak 'n diep emosionele opmerking, of deel iets diep emosioneels, die vermoë om te sê, pause button, wag gou, bly gou stil Alette, kom ek bly eers stil en ek luister, voordat ek vanuit my autobiografiese kop respondeer. Goed, so, wat doen ek dan, Alette, as ek nie een van hierdie 4 reaksies kan gee, wat ek baie keer doen nie? Ek gebruik empatie. Nou, empatie bestaan uit 2 goed. In die eerste plek moet ek die intent hê, die bedoeling hê, die wil hê om te luister, om te verstaan. Onthou wat is die hele tyd in my kop, dwars deur my lewe, ek wil verhoudingsbou. My idee van iets is nie belangrik nie. Baie van ons vind ons sekuriteit daarin om reg te wees oor iets. Nee, vind jou sekuriteit. Wie sê jy's reg? Wie sê ek is reg oor iets? Maak nie saak wat ek geswat het of wat ek weet nie, wie sê ek is reg? En dat ek nie my sekuriteit vind in my opinie en in wat ek dink is reg nie, maar dat ek my sekuriteit vind daarin om verhouding te bou en om vir elkeen 'n geleentheid te gee om na daai persoon te luister. Eerste ding, my intent, listen to understand, en dan die vaardigheid. Nou die vaardigheid van empatie is eintlik baie maklik. Ek reflekteer net die gevoel wat ek hoor daai persoon voel, en dan die content, die woorde wat hy sê. Met ander woorde, my kind, ek kan sien dat jy desperaat gefrustreerd is oor wat op oomblik by die skool aangaan. Vertel my meer. Ek gaan vir julle nou 'n video wys oor empatie. Julle gaan hierdie jong seun ontmoet en sy ma. Ek wil julle met baie mooi dophou hoe sy spesifiek hierdie 2 goed gebruik. In haar hart stel sy regtig belang en kyk, luister fyn, hoe reflekteer sy die goed wat hy sê om empatie vir hom te wys en sien hoe breek sy die probleem oop en hoe kom sy by die bodem van hierdie uitdaging deur net empatie te gee. Dis baie kragtig. Too often,
We listen to others with the intent to reply. Empathic listening is an altogether different way of being. It is listening with the intent to understand, with the intent to get to the bottom of an issue. It's one of the most important habits any leader can practice. It's the key to effective results in interpersonal relationships, in teams, and in organizations. When we listen empathically, we try to understand the other's point of view with no judgment, with no preconceived end in mind. We simply seek to understand. We temporarily suspend our view long enough to see the world through their eyes. Only people who are secure enough with themselves, those with a firm grasp of the private victory, have the capacity to listen in this way. It's important to note that empathic listening is not about agreeing or disagreeing. It's not about solving or fixing or figuring someone out. It's simply about understanding another's point of view and feelings. Watch what happens when you listen with the sole intent to understand. Doing your homework? What's the point? I'll never use it. Sounds like you're frustrated. I'm just sick of school. It's pointless. I mean, look at Joe. He dropped out of school, has a full-time job, he has his own car, his own apartment, and I'm stuck here trying to decipher some ancient Greek play no one even cares about. So you think Joe's got it better? I mean, Joe's always bragging about how much better his life is now that he doesn't have to worry about teachers bossing him around or everyone telling him what to do. Joe's got a lot of freedom. Yeah, I mean, at least he's doing something. He has to work late nights so he can't hang out with us as much or go to the games, but at least he's going somewhere. So he's missing out on a lot, but at least he's moving forward. I just can't get this stuff. Dad's gonna kill me. You won't tell him, will you? You worried about what Dad'll think? It's just he always talks about how education is important and how he expects me to go to college, but how can I do that if I can't do this? So you're worried that if you don't understand this, then you won't get it in college either. I know I can't. They gave me a reading test, right? On the reading test, I scored on the 9th grade level, Mom. The 9th grade. I'm a senior. And that worried you? No matter what I do, I just don't get it. And I know Dad will know that I'm flunking out. I don't want to quit school, but I don't know any way out. You don't want to drop out of school, and you don't want to disappoint Dad. Right. So what will I do? I'm not sure. But I'm sure we can figure things out. All you need to do is reflect what they feel and say in your own words. And because it's so simple, we often underestimate its power. If you don't believe me, just try it tonight with someone important to you. Just simply reflect what they feel and say in your own words. Remember now, listen with the intent to understand, not to reply. It's the key to opening up people's hearts and getting to the real issue. Hierdie hele vermoë om empatie te wys is ongelooflik kragtig wanneer ons verhoudings bou. Wie is jy die onderwyser of onderwyseres by die skool wat die kind raak sien wat seer het en swaar kry? Ek weet baie keer dink jy, ek het net nie die emosionele krag om nou weer daar te wees vir daai kind of daai kind nie, maar ek wil vir jou sê dat jy 'n ongelooflike verskil gemaak in daai kind se lewe as jy
vir hom eenkant te roep en net sê, ek kan sien jy's baie af vandag. Wat gaan aan? Waarmee kan ek help? En net luister en net reflekteer wat hy voel. Vir hom die reg gee om te voel wat hy voel. Ons gee dit nie vir mekaar nie. En baie kinders het glad nie ouers wat enigstens die vermoë het om begrip vir daai kind te wys nie. En daai kind gaan verlore, omdat hy niemand het wat hom verstaan nie. Julle het die wonderlikste geleentheid om kinders se lewens te verander. En ek prys julle daarvoor. Dit is net, julle maak 'n reuse verskil in ons kinders se lewens. Ons laaste gewoonte vir vandag gaan oor sinergie, synergeer, ekskuus vir daai verskillike anglisisme, maar ek het dit nou synergeer gemaak. Onthou nou dat wanneer my ingesteldheid is wen-wen, ek wil in elke situasie by 'n wen-wen uitkom. Ek sal sê, luister, kom ons probeer om 'n wen-wen hierso te kry, en dan luister ek, en dan sal ek vra, nou dat ek na jou geluister het, sal jy miskien na my luister, en dan probeer ons saam by 'n eindresultaat uit te kom wat vir albei van ons gaan werk. Kom ons by daai resultaat van sinergie uit. Die skepende samewerkingsgewoonte is pragtige Afrikaans vir sinergeer. So, hoor gaan hierdie wiskunde som. Die geheel van ons interafhanklike samewerking, nou interafhanklikheid is die derde topvlak van volwassenheid, is altyd soveel meer as die som van my onafhanklike funksionering. So as ek 'n projek begin, saam met 'n paar van my kollegas, en elkeen van ons sit alleen in ons klaskamers, en ons ontwikkel hierdie projek, gaan ons nie 'n 10de bereik wat ons sou bereik het as ons om 'n tafel sit. Elkeen van ons is anders, elkeen van ons het 'n nuwe perspektief en 'n ander perspektief. En saam dink ons hierdie wonderlike ding uit wat ons nooit sou kon skep alleen nie. Die normale paradigma is, kom ons maak 'n kompromie. Mense dink compromise is wonderful. Dit is nie. Ek sal nooit vergeet, in huweliksberading sielkunde het ons dosent gesê, pas op vir 'n kompromie. As jy in 'n huwelik of met 'n lewensmaat altyd 'n kompromie maak, gaan daai verhouding, daai huwelik op die ou einde eers in emosionele en dan fisiese egskeiding beëindig. Want 'n kompromie beteken elkeen van ons het iets verloor en elkeen van ons het 'n stukkie bitterheid in ons mond. So in die video, my laaste video wat ek vir julle gaan wys, gaan julle sien Stephen Covey sê, moenie gaan vir 'n kompromie nie. Ek weet dat partykeer moet 'n mens 'n kompromie maak. As jy byvoorbeeld lack of resources, met ander woorde 1 badkamer, 2 tieners, dan moet ek sê van 6:30 tot 7:00 het jy die badkamer, van 7 tot 7:30 is dit myne. So as ons byvoorbeeld met oor salarisse praat, dan moet jy 'n kompromie aangaan. Maar wanneer dit gaan oor 'n oplossing vir 'n probleem of 'n situasie wat interafhanklik is tussen mense, is dit soveel meer dinamies as ons praat en luister totdat ons voor 'n dag kom met 'n wonderlike antwoord saam. Met ander woorde, not your way or my way, but a higher way. A third alternative that is so much more powerful as waaraan ek gedink het en jy gedink het. So ek wil hê julle moet na ons laaste video vir die dag kyk. En daar's wonderlike voorbeelde van sinergie in hierdie video. En ek wil hê jy moet kyk wat staan vir jou die meeste uit. Onthou asseblief julle uitdeelstuk wat Alida vir julle gestuur het. Maak notas terwyl julle luister. En kyk uit vir hierdie heerlike voorbeelde van sinergie. Music is a wonderful example of synergy because rhythms and melodies and harmonies combine together to create an energy, a mood. Each instrument has its own beautiful sound. But when you bring them together, they create new sounds, new overtones that literally didn't exist before. New textures, richness, musical depth. This is synergy. Synergy is everywhere in nature, everywhere around us. You can see it in the way, for instance, the trees intermingle their root structures, which enables them to be stronger and to resist the great forces of nature.
Synergy means that the whole is greater than the sum of the parts. Here's another way to look at synergy in terms of numbers. Synergy would be like 1 plus 1 equals 3, or possibly 10, or 100, or 1,000. I mean, literally, when you unleash creative energy, that's the kind of thing you could have developed. Synergy is creative cooperation. Sometimes it's hard. And I often would like to go for my win, or even for compromise. Sometimes it's easier, it's more comfortable, but I just remember, stay with empathy, stay with habit 5, stay with it, stay with your motive, habit 4. Go for mutual benefit, value differences. As you do that, synergy emerges. And that means you have created a solution that is better than what anyone has proposed. The essence of synergy is valuing differences. Because how are you going to get to a third alternative, a better alternative, if you don't have different points of view being expressed, different feelings, different perceptions? It's only in the interplay of differences that this creative energy is unleashed in creating a synergistic solution. The nature of the competition has become world-class. It has become a globalization of markets and technology to such a point that if you don't have cooperation, if you don't have synergy, you could literally become history in your marketplace. If you do have it, you'll be at the cutting edge, you'll be at the vanguard. You will have unquestionably the greatest strength of all. It's usually called in sports chemistry. And the great teams in sports have the kind of synergy or chemistry that can beat other teams that have hot-dogging grandstanders, that have more talent, but they don't have synergy. Compromise is not synergy. Compromise is 1 plus 1 equals 1.5. It has a high reputation. People think it's a great thing to get a compromise, but it's not. It's not synergistic. And it usually comes because there isn't enough trust to produce synergy. Sometimes I call synergy going for the third alternative, which basically means the first alternative would be, say, my way. The second alternative would be your way. The third alternative would be our way that we come to together. It is a higher way, the better way. There's a kind of creative dynamism, like atoms that are uniting together. And then it creates this burst of creative energy, these new thoughts that neither had even thought about before. And that's why it is so exciting. And if you happen in a team, you just know you've got something that you're creating that is so far superior to what anyone has proposed. It is truly like 1 plus 1 equals 25. Have you ever wondered why geese fly in a V formation? I mean, the whole flock can fly 71% further than if each bird flew alone. Because when a goose flaps its wings, it creates an updraft for the goose that follows. That's called synergy. Met ander woorde, as ek kyk na sinergie en hoe ons sinergie by ons skool kan kry, hoe ek sinergie in my gesin kan kry, is die basiese proses in die eerste plek om elkene sy individuele opinie, individuele idees te verwelkom, om nie mense probeer dieselfde te kry nie. Kyk bietjie na hierdie oulike uitdrukking van Stephen Covey. Hy sê, if two people have the same opinion, one is unnecessary. Een of ander rede dink ons mense moet soos ons dink, dan kan ons nie sinergie bereik as almal dieselfde dink nie. Een van ons heel laaste skyfies is hierdie is die proses om by sinergie ons eindresultaat uit te kom, en julle sal sien dat in die middel is daar 'n bereidwilligheid om uit te kom by 'n derde alternatief. Hierdie is op bladsy 3 van julle uitdeelstuk ook. Aan die linkerkant onder, clarify the end in mind. Wat is gewoonte 2, maak seker dat ons weet, hierdie is wat ons wil bereik. Dit is die doel van hierdie sessie, dit is die doel van hierdie gesprek. Maak seker dat jy eers probeer verstaan. So staan terug, luister jy eers na die ander persoon se idee, en dan sê jy, mag ek nou dat ek vir jou geluister het, mag ek vra dat jy vir my luister. En dan kom julle en julle sit alternatiewe op die tafel, en julle besluit op 'n derde alternatief. 'n Kombinasie van wat jy gesê het, en ons kom met iets vorendag wat so kreatief en so dinamies is, en so reuse verskil gaan maak. En dat ons almal se inkoop in die besluit in.
Goed, so onthou nou, a third alternative is an idea or solution that goes beyond your or my way to a better, higher way that neither of us would have ever come up with by ourselves. Baie kragtige gewoonte. Ek wil vir julle vra, nou dat ons aan die einde gekom het van hierdie sessie, om net op die laaste bladsy van die ideal stuk, na hierdie sessie, te gaan neerskryf. Wat het ek geleer in hierdie uur? Wat moet ek stop? Wat moet ek ophou doen? Wat moet ek begin doen? En wat doen ek al reeds reg, wat ek net bevestiging gekry het, ek moet aanhou om hierdie te doen, want dit werk. Anders weet ons nie, het ons nie mooi saamgevat wat ons moet leer nie, en dan groei ons nie. So dis om nou te reflekteer op wat ons geleer het in die laaste uur. Goed, so julle, ons laaste sessie, die 14de Junie, ek het besluit om 'n hele uur te vra vir gewoonte nommer 7, slyp jou byl, of sharpen the saw, want hierdie gaan oor hoe vernuwe jy jouself voortdurend. Julle werk ontsettend hard, julle het ongelooflike druk, julle is die hele tyd 'n spannende situasie by die skool. Hoe maak jy seker dat jy op 'n weeklikse basis, deur beplanning, al 4 jou dimensies balanseer? Onthou, ons is to live, fisies, ons liggaam, to love, wat emosioneel is, my hart, my verhoudings, to learn, intellektueel, my brein, if I don't use it, I lose it, en dan natuurlik, to leave a legacy, wat is my spirituele dimensie? En ons gaan kyk in ons laaste sessie, nou hoe maak ek seker, dat ek 'n gebalanseerde lewe? Ons sukkel ontsettend in die moderne samelewing om gebalanseerd te lewe. En dit is 'n vreeslike lekker sessie van net insig kry in myself, bietjie stil te staan en te kyk, hoe lewe ek, waar kort ek balans, en dan net finaal, hoe trek ons hierdie balans in ons skool ook in? Ek gaan vra vir Alida om nou vir ons af te sluit. Ek besef net weer, verhoudings is een van die wonderlikste dinge in die wêreld, maar kan ook so vernietigend wees. Baie dankie Alette vir hierdie wonderlike manier, wonderlike wêreld wat jy vir ons oopmaak, en op so 'n toeganklike manier. Ons groet vir eers, bly asseblief veilig, tot volgende keer.